Ek slaan nie gewoonlik aan mense nie. Maar as mense verdwyn, want nadat hulle my beloftes gemaak het dat ons gaan kuier, dan raak ek nogal kwaad in die oggend. Jy het ook verdwyn? Waar was jy? Jy het nie daar gesit by ons nie. Het jy? Wanneer? Gisterand nou. Dis weird. Ek jammer. Ek het pretty much gekuier gisterand, ouma. Ek weet nie wat waar... Ja, ek het gekuier. Bagus was daar. Party was daar gewees. Was daar. P.E. dude. Vir P.E. was dit a sickening party. Soos ek is amazed gewees. Is lekker. Ek voel het vanochtend. So jy basically hier gekom, jou tent opgeslaan en jy gaat slaap? Ja, ek het eerst matras opgepom. Wow! Yeah. Ja, boere was te lui om dit te doen, so ek moes te doen. Ek was nogal moeg. Maar, ja, ek is nog steeds pretty moeg. Is jy? Ek ook. Weet wat het ergste is, dat ek dors en moeg is. Ja, ek het veel water. Oh. Ek is trouwens my gekoop. Terwyl ek my ook kos gekoop het, waarvan ek vanoggend onthou het. Hoe... Laat mense die moegheid verdwyn. Wat is die beste ding? Wat... Jy het rook al klaar. Slaap is pretty goed vir dit. En water. Dis wat ek doen. En jou gemoedstoestand moet daar wees. Nie daar, nie daar. Jy moet weet, vanavond is ek weer moeg. Exactly. Ek gaan die hele tyd moeg wees. Yeah. Of party. Ek gaan vanavond weer party. Dis eindelijk waar jou gemoedstoestand moet wees. Daar sal soos, yeah, kom ons party hulle. Dit, is maar pretty much dit. So al die raad ek pas vergewe en vergeet dat al beloftes gemaak was gisteraand wat nie nagekom is nie, maar is cool. Die toer is nog lang. Ons gaan nog party. Ja, ons gaan. Dankie Niklas, vergewe.